Joshua hierso. Ek hoop hierdie boodskap vind julle almal in goeie gesondheid en dat dit goed gaan daar by julle kant. Ja, ek wil net hierdie boodskap stuur om vir julle bemoediging te gee in tye van siekte en van nood en onsekerheid en wanneer dit voel of daar nie hoop is nie, is daar altyd nog een hoop en dit is ons Here Jesus Christus. En ek wil julle net aanmoedig om tyd by hom, met hom te spandeer en tyd by sy woord te spandeer en Bybel te lees en net om te bid. Ja, en wanneer hierdie geleentheid ook nou is waar in isolasie, waar ons nou tyd met ons familie kan spandeer, spandeer regtig daai kwaliteit tyd saam met mekaar en werk aan julle verhoudings en ja, hê mekaar net liewer. Ja, en dan wil ek julle ook net aanmoedig om regtig julle lewens net voluit vir die Here te lewe. En sy ligdraers te wees, maak nie saak of dit op die sportterrein is, in jou studies, by die huis of waar ook al nie, dat julle net die Here sal uitstraal uit julle uit en dat julle net sy goeie boodskap aan almal ook sal openbaar en julle net ook sal voorbeelde wees van hoe om te lewe en hoe om reg te lewe. En julle, dan wil ek julle net ook aanmoedig om asseblief Hebreërs 12 te gaan lees en ja, lees dit net met 'n oop hart en ja, kyk of die Here met julle praat daardeur en ja, en dan ook laastens, daar's 'n liedjie op YouTube en hy's nou ook op iTunes. As julle die tyd het, asseblief gaan soek dit op en gaan luister dit miskien saam met julle, saam met julle familie of selfs net alleen in julle kamers wanneer julle regtig rustig is en kalm is en ja, net luister dit net met 'n oop hart ook en met vrede dat julle die Here se liefde sal ervaar. Die liedjie se naam is The Blessing van Kerry Job wat dit ook sing. So ja, ek moedig julle aan om te gaan luister en ja, wees net kinders van die Here en gee net julle hele lewens en julle harte alles vir Jesus en ja, vertrou op hom in tye van nood en net altyd. Want die Here is altyd daar so vir jou. Hy wil jou altyd bemoedig, hy wil jou altyd, ja, hy wil jou net altyd seën. Ja, ek wens julle almal sterkte en voorspoed toe vir die jaar verder en ja, alle seën en liefde van